Dat is echt niet waar. Ik kan ook geen lezen. Ik denk dat heel veel van die is dat goed gebeurt. 100% recht. Want je wordt groot met dit.
Jy word groot met die feit Jesus het in die kruis gesterf vir jou sonde. Jy word groot van jy is daar. As dit goed gaan met jou ken jou nie. As dit sleg gaan met jou, dan moet jy omgaan gaan. En baie moeilik kan hier geval. En altyd het ek gedink, ek vind jy hoekom ek met dit uitgegaan en ek het dinge gedoen wat ek nie moest doen. En het altyd het ek een stemmetje gehoor dat my sê, ek moet dit doen, stemmetje, dan moet ek ook, soos ek myself. Dit wat ek in die stemming met praat, soos ek myself. Maar nooit het my is raar gesê, waardeur is Jesus Christus vir ons. Dat hy ons actually lief het, dat ons vir ons speciaal is. En dat ons vir mooi is. En die dag toe ek met my sientje gaan kraai, het ek so seer gehad, dat ek kon die pijn net nie meer verdra. En die sisters het kom kyk en het gesê, jy sal eers 5 uur die oggend bis na die volgende dag eers kraai. En ek het my ma gesê, ek kan net nie meer die pijn vat nie. En ek was badkamer toe, en ek het in die kraamkamer gaan sit. En toe my been so op die bed had, en sê ek, jy sê nie woord, in Johannes 14, vers 13, en wat jylle ook al in my naam mag vraag, dit sal ek doen, so dat die vader my seën vir die eerlik kan word. En ek het vrede so gepraat, om my been so op die bed sê, toe kom Kyle uit. Toe weet ek, God is die werkelijkheid, hy is rechtig staan. Maar daai tyd het ek nie gebid soos wat mens bid. As jy nie ken, jy het om gebid in gees en in waarheid, jy het om in nood aangeroepeer. Was nie my vrees wat met hom gepraat het, maar wel my gees. En daai tyd het ek besef, God is die werkelijkheid, hy het ons lief. Ons kan nie vir iemand anders sê, jy is lelik, jy is so en jy is so. God maak allemaal volmaak. Ons is perfect in sy oog. Hy is vir ons lief soos ons is. En as ons om gaan aanroep in gees en in waarheid, dan sal hy vir ons gee wat ook ons vraag. God is nie leenaar, hy sê vir ons in sy woord, dit wat ook ons vraag, sal hy vir ons gee. Hy sê nie, hy sal dit nie gee, dit mag dalk nie môre wees of oormôre wees, maar hy sal dit vir ons gee. Hy sê dit nie so, hy sal, hy sê nie miskien nie, hy sê nie dalk nie, hy sê nie hoeveel my sondes jy het, of hoeveel krank jy het nie, hy sê hy sal dit vir jou gee. Amen. So dat die vader nie sê vir jylle kan doen. Dit is my spreek. Het mag jy doelig gekie? Huh? Het jy doelig gekie? Louisa kan ek bid. Louisa? Nou, ek sal sy hulle nie. Satan of my, ek het ons uitstuur in die naam van Jesus Christus. Amen. Amen.